hierdie week se episode van Pieter Nel gesels ek met Alta Scott. Ek staan hier voor haar deur. Ek gaan nou lekker met haar gesels oor alternatief en die blare blomkins. Ek kuier 'n bietjie agter die skerm saam met opnames vir jou Afrikaans en doen bemarking vir my vertoning die Ultimate Cover Show wat die naweek gebeur hier so in Kleinbrak te vier saam met Alfred Stadler al die pad van die Kaap af, lekker in die buitelug en veilig. Kuier saam Vrydag om 12 wanneer ons musiek en liriek vier. Die kunstmuseum en wit skadewees oor bondels sand.